Hallo almal. Ek hoop dit gaan goed met almal en ek hoop ook dat julle saam met my hierdie kursus wat ons doen, die verweefdheid van die liefde geniet, maar ook dat ons almal besef ons het die Heilige Gees so nodig. Ons kan nie uit eie krag kinders van God wees nie. Ons het die Gees van God nodig. En daarom hoop ek ons almal besef terdee dat ons die ritme moet hê, die daaglikse ritme moet hê om tyd met die Here te spandeer, om ons dag met hom te begin in gebed, in lofprysing en aanbidding, in die lees van sy woord, om ons harte met hom te deel en om te besef ons moet elke dag, die heel dag, in 'n lewende verbinding met ons Here leef. Nou aan die einde van die boekie is daar 'n gebed vir die vrug van die Gees. En ek wil hê vanoggend dat ons saam hierdie gebed bid. En dis 'n gebed wat ons maar gereeld kan bid, want ons weet hoe nodig ons die Heilige Gees het. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek kom nou na U toe in die naam van Jesus Christus, my Verlosser en Here. Ek dank U dat ek U kind kan wees, omdat Jesus in my plek aan die kruis gesterf het. Omdat ek U kind is, het U die Gees van U Seun in my hart gegee. Ek is in Jesus 'n nuutgeskepte mens. Daarom roep ek deur die Heilige Gees tot U, Abba, Vader. Dankie vir die genade, want ek weet dat niemand van sonde vrygespreek word deur eie pogings of die nakoming van wette nie, maar alleen deur geloof in Jesus Christus. Ek is uit genade gered deur geloof. Hierdie redding is 'n geskenk van U af. Daarom wil ek ook nie in eie krag probeer om U kind te wees nie. Vul my met U Gees, sodat ek vandag uit U krag kan leef. Help my om vandag in lewende verbinding met my Here te leef. Ek bely my sondes en lê myself voor U neer. Ek verklaar in geloof dat ek saam met Christus gekruisig is en dat Jesus in my lewe. Die lewe wat ek nou leef, leef ek in geloof in die Seun van God. Ek bid dat U Seun deur die Heilige Gees se werking vandag in my lewe gestalte sal kry. Ek wil daarom nie deur my sondige natuur beheers word nie, maar deur die Heilige Gees. Ek vergewe vandag elkeen wat my al te nagekom het. Help my om, so ver moontlik, in vrede met alle mense te leef. Dankie vir die vryheid wat ek in Jesus gevind het. Hierdie vryheid is om ander mense in liefde te dien. Ek verbind my tot 'n lewenswyse waar ek presies dit doen. Wys my waar U my vandag wil gebruik om U liefde uit te leef. Maak my sensitief vir die nood van ander en gebruik my om 'n verskil te maak. Dankie dat U die Heilige Gees gegee het om vir ewig in my te woon. Dankie dat hy my helper is en my krag gee om U getuie te wees. Help my om te leef vir dit wat vir U belangrik is, die geestelike dinge en die ewige lewe en nie vir die tydelike aardse dinge nie. Ek verklaar dat die wêreld deur die kruis van Jesus vir my dood is en dat ek ook vir die wêreld dood is. Ek gee myself ten volle vir U en ek bid dat elke tree wat ek vandag gee in pas met die Heilige Gees sal wees. Vader, ek lê my lewe voor U neer sodat my lewe deur die Gees beheers kan word en dat die Heilige Gees my in alles sal lei. Ek gee my aan U oor sodat ek deur die Gees kan leef en hy my leefstyl kan bepaal. Ek wil vandag met die vrug van die Gees leef. Ek trek nou, soos ek klere aantrek, U liefde aan. Daarom vra ek dat my lewe die vrug sal dra wat die Heilige Gees voortbring. U opofferende en diensbare agape liefde in al die verskillende gestaltes daarvan. Vreugde wat nie van omstandighede afhang nie. Vrede, 'n kalmte van gees en 'n rustige hart wat my verhouding met U weerspieël. Geduld waar ek ander verdra. Vriendelikheid waar ek warmte uitstraal. Goedheid, waar ek goeie dinge vir ander mense doen. Getrouheid, waarop my gereken kan word. Sagmoedigheid, waar ek met nederigheid leef en leerbaar is. En selfbeheersing, waar ek deur U Gees in staat is om myself te beheer. Dankie, Hemelse Vader. Ek het U lief, Vader, Here Jesus en Heilige Gees. Ek behoort aan U en U aan my. Aan U kom die heerlikheid toe tot in alle ewigheid. Amen.